Middag members. Ek gaan nou nie tik nie. Ons is nou sopas ingelig deur meneer Honey, die company liquidate. Almal wat tans op site is, klok uit en gaan huis toe. Daar is ook as daar enigiets van jou op site is, dan kan jy na security toe kom en dit kom uithaal. Hulle sal jou escort dat jy jou persoonlike toerusting en PPE, ag nie PPE nie, tools en daai tipe van goedjies kan kry. Hierdie maand se salaris sal julle nie ontvang nie. Hulle het nie geld om ons te betaal nie. As ook die liquidator sal dan nou bepaal wanneer en hoeveel en wie wat se geld gaan kry. So ja, dit glad nie goed nie. Die rescue team gaan nog steeds aangaan om ons kollegas wat nog nie uit is nie te kry. Dit stop nie. Hulle sal op van die myn, soos byvoorbeeld Wesselton, 'n keer 'n maintenance hê, op Joint Shaft 'n keer 'n maintenance hê. Want hulle moet waterpomp en mense moet in die skag op en af gaan, as ook by Wesselton waterpomp en daai tipe van goedjies. CTP is besig om te shut down, om heeltemal af te sit. So as daai proses klaar is, ek is nie seker wat hulle daar verder gaan doen nie en hoeveel mense daar nog gaan werk nie, maar slotsom van die storie is, as of today 12 uur 2 minute oor 12, die company het officially application ingesit vir liquidation, so daar's geen fondse om enigiemand te betaal nie. Dankie julle.